Goeienaand. Vanaand lees ek vir ons uit Lukas 9 vers 46 tot 48. Wie is die belangrikste? Vers 46 lees: Daar het 'n stryery onder hulle ontstaan oor wie van hulle die belangrikste is. Jesus het geweet met watter gedagtes hulle besig was, en hy trek 'n kindjie nader om langs hom te kom staan. Toe sê hy vir hulle: Elkeen wat hierdie kindjie in my naam ontvang, ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie die minste onder julle almal is, hy is groot. Nou vers 46 lees dat daar 'n stryery onder hulle ontstaan het van wie die belangrikste is. Die Heilige Gees het hier vir my oopgemaak. Daar's tye in ons lewe wat ons 'n stryery met iemand kry, of dit jou man is, of jou kind, of dis jou baas, of jou boetie, of jou ma, of dit kan herders wees met skape, of wanneer ons stry wie die belangrikste is, want die eie ek, die eie selfsugtige ek wil my maniere of my denke, ek wil hê dit moet wees hoe ek dink of hoe ek voel. En baie keer sê ons vir mekaar hoe ons voel, maar dan ons luister nie, ons neem nie ag daarop nie. Volgende lees ons in vers 47. Jesus het geweet met watter gedagtes hulle besig was. Jesus weet wat ons dink. 1 Kronieke 28 vers 9 lees: Want die Here ondersoek alle harte en ken die bedoeling van elke gedagte. As jy na hom vra, sal hy hom deur jou laat vind, maar as jy hom verlaat, sal hy jou vir altyd verwerp. Verder lees ons dan: En hy trek 'n kindjie nader om langs hom te kom staan. Markus 10 vers 14 lees: Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle. Toe sê hy vir hulle: Elkeen wat hierdie kindjie in my naam ontvang, ontvang my. Kindertjies glo en droom en vergewe maklik. Hulle kan in een oomblik kan hulle beklei en hulle kan stry, en in die volgende oomblik dan speel hulle asof niks gebeur het, en dan droom hulle sommer weer saam en hulle glo sommer weer saam en hulle vergeet maklik. Kindertjies vergewe maklik. So Jesus sê vir ons, wanneer ons dan soos 'n kleintjie, wanneer ons vir iemand kan sê ek is jammer, of dis nie wat ek bedoel het nie, vergewe my, sê Jesus dan, ontvang my. So Jesus leer ons die vrug van die Heilige Gees in Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. So ons ontvang Jesus wanneer ons hierdie dinge ontvang. En elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Jesus en die Vader en die Heilige Gees is een. Johannes 14 vers 7 sê: As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En dan verder lees ons: Wie die minste onder julle almal is, hy is groot. Hierso sê Jesus vir ons, wanneer jy jou gevoelens die minste ag, wanneer jy vir iemand kan bid en sê, Here, help hierdie persoon, lei hulle, maak hulle los van hierdie binding, hierdie vloeke, maak hulle toe in gebed. En wanneer ons die Vader se gebooie onderhou, wanneer ons die minste is, wanneer ons sê, Here, maak my minder en maak U meer. Want Johannes 15 vers 17 beveel ons dat ons mekaar moet lief hê. So Abba Vader, ons dankie Vader, dat ons tot U mag bid deur die naam van ons Here Jesus Christus, Yeshua ons Messias. Ons dankie Here dat U ons kom leer dat wanneer daar tye is wat ons in 'n stryery kom met iemand, Here, oor wie die belangrikste is of wie se opinie die meeste krag dra, Here, dat ons sal onthou dat ons soos kindertjies moet wees, Here. Dat ons dinge nie te veel ter harte moet neem, Here, maar dat ons vinnig moet vergewe, Here, dat ons die beste moet glo en hoop en vertrou, Here. Dat ons moet lief hê soos 1 Korintiërs 13, Here. Dat ons alles moet bedek, want liefde bedek alles, Here. En Here, dat U woord sê dat wanneer ons soos 'n kindjie kan vra, vergewe my. Ek het nie bedoel om jou seer te maak nie of om teen jou gekant te wees nie. Dat ons U ontvang, Here. En dat wanneer ons die minste is, Here, dat ons vir U die grootste is. So ons dankie, Here. Ons dankie vir hierdie woord en ek bid dat ons dit sal onthou, Here, dat ons nederig sal bly, Here, en dat ons anders sal bly, Here. En dat ons mekaar sal lief hê, Here. Want is U vir U baie belangrik, Here. Here, dat ons U sal lief hê met ons hele hart en met ons hele verstand en met al ons krag, Here. En dat ons ons naaste lief sal hê soos onsself. En ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen.